Soos julle sien, sal julle maar so sien, my tuin is droog, dis hartseer. Ons kan nie. Upington is ver en is warm by ons omdat ons die geleentheid het hier in die Kalahari. Ons het grond waar ons kan ons eie groente kweek, waar ons ons eie plante kan, jou medisyne kan aanplant, want soos ek is baie lief vir kankerbos en aloe vera. Ek is baie lief vir dit. Maar as gevolg van die waterkrisis sal julle self sien, alles is droog, alles is droog. So my wasgoed op die oomblik, as julle nie vir my glo nie, gaan kyk my wasgoed, dis erg. Soos julle self sien, die water se stand, die bietjie wat ons mee wasgoed was, die kinders, ons moet hulle bymekaar gooi sodat ons kan weer môre 'n plan kry. Hierdie is vir die toilets. Elke waswater wat gebruik word in die kombuis of in die huis wat jy jouself was, dit gebruik ek, gooi ek hier in en ek vat dit toilet toe. Ons gebruik dit by die toilet. Dan soos julle sien, sal julle sien, ek het 'n groentank. Daai groentankietjie het ek gekoop, maar dis water, dis net vir die noodsaaklike. As ouma nou water soek om te drink, dan moet ek vir ouma 'n 5 litertjie water ou. As goggo my nou soek, dan moet ek vir hulle ou. So die ding is, daai water, as hy inkom, dan moet ek dit opgaar. Ek is hulle Koos Brown en ek is die man wat hier operate maak. Dat is maar net die kennis wat ek my hier gekom het van die plase af en dis waar die manne my, wat ek uit my uit self doen. Ek is nie aangestel. Al man moet diesel koop van hier, moet jy jou eintlik self sorg as jy hier by die grond is. Moet jy jou kan self sorg, want daar sal nie iemand is wat sal vir jou sorg. Om water hier vir al hierdie gemeenskap instoot, dit kos, jy moet rondstaan, jy moet daar 'n kraan opmaak, dan moet jy kyk of daai tank se kraan toe is, dan moet jy by die volgende een gaan, jy moet daar loop seker maak, hy gooi wettig daar, en as hy daar vol is, dan moet jy terugkom en moet jy daai een loop opmaak, laat jy kan weer daar gooi. So gaan jy heel dag. Dis wat ek sê, is 4 hours. As ek my sak iets in het, dan is ek maar ek wat my sorg vir hy. Daai ou mens stap maar miskien daar by daai ou bakkie 'n bietjie diesel uit, sorg daar so 'n bietjie. Want ek kan nie druk op hulle sit nie om diesel, want daar is nie geld nie.